Hierdie week op besigheid wat saak maak. Na my tweede toernooi, toe kom ek vyfde, toe sê ek vir ma, kort in my sak geld niks, alright. There's been a huge shift away from these big budget Hollywood films. Ons was so gelukkig om die Afrikaanse regte van J.K. Rowling te kry. Jou stem is definitief 'n direkte lyn na jou siel. Ek gaan vandag 'n bietjie vir jou dalk teken, Anton. Okay. Saterdag 8:30 op Via. Besigheid wat saak maak word met trots geborg deur Coastal Hire.